Kom ons lees die woord van die Here vanmôre. Johannes 21. Volg saam met my. This he spoke, signifying by what death he would glorify God. And when he had spoken this, he said to him, follow me. Nou, terwyl ons hier begin, dit is nou ou Petrus, né? Volgende teksgedeelte. Then Peter, turning around, saw the disciples whom Jesus loved, following, who also had leaned on his breast and the supper and said, jy sien is die brille. Lord, who is the one who betrays you? Peter, seeing him, said to Jesus, but Lord, what about this man? What about this man? Jesus said to him, if I will that he remains till I come, what is that to you? You follow me. Then this saying went out among the brethren, that this disciple would not die. Yet Jesus did not say to him that he would not die. But if I will that he remain till I come, what is that to you? If I will. Luister mooi. Vers 24. This is the disciple who testifies of these things and wrote these things, and we know that that his testimony is true. Nou ek wil hê jy moet luister en jy moet hierdie prentjie kry van wat gebeur. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. Petrus het hom omgedraai en die disippels sien volg vir wie Jesus lief gehad het. Wie was daai disipel? Johannes. Jesus het hom baie lief gehad. Johannes. Die een wat by die maaltyd op sy bors geval en gesê het, Here, wie is u verraaier? Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, Here, wat van hom? En Jesus antwoord hom, as ek wil hê, dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Follow me. Terwyl ons vandag so by mekaar is, jy gaan nou vir my seker vra, pastoor, waaroor gaan ons praat vandag? Dan praat ons vandag oor distractions. En almal glimlag om my te hoor. En almal distractions. Ek sien julle sukkel om my te hoor, want julle kan my nie sien nie. Pastoor, nou waarom hierdie uitrusting vanmôre? Waarom donker brille? Jy skei ons af van jou. Bietjie druk 'n bietjie daai knoppie ordentlik. Pastoor, wat nou? Wat 'n kerk het ons nou geword? Ons het rook in die kerk. Ja, julle kan wel lag. Maar weet julle hoe vinnig word ons aandag afgelei? Aandagafleibaarheid, en ek praat nie van die siekte nie,
distractions from people, mense rondom jou sowel as omstandighede. Wie van julle het dit al agtergekom? Steek gou die hand op. 'n Senior tannie getuig eendag, sy sê, ek staan op en ek sien ek moet die bed opmaak. En toe besluit ek gaan die bed opmaak. Toe loop ek gou in die gang af, toe sien ek hier lê 2 papiertjies, toe tel ek die papiertjies op. Toe ek in die kombuis kom, toe sien ek die skottelgoed, toe sit ek die papiertjies neer. Toe begin ek skottelgoed was. Toe onthou ek die klere is in die wasmasjien. Toe los ek die skottelgoed half. Toe gaan ek en ek hang die klere op. Toe onthou ek daar's iets op die tafel wat gestuur moet word vir my seun. Toe los ek die klere en ek gaan stuur jy die goed af. En op die ou einde van die dag toe ek deur die huis loop, toe kom ek agter niks is klaar gedoen nie. Wie beleef dit? Prys die Here, is nie net die pastorie wat dit so gaan nie. Elkeen van ons beleef dat ons aandag afgetrek word. En nou dink ons, dis 'n ding van ons nuwe era. Jesus hulle dit hier al reeds beleef. Hier gebeur dit al. In Jesus se tyd. Want jy sien in hierdie gedeelte, bevestig Jesus Petrus se roeping. Hy kom terug na Petrus toe en hy sê, Petrus, jong, jy het 'n fout gemaak, jy het my verloon, maar nou wil ek vir jou sê, weet jy wat, ek wil jou wys, ek herstel jou, en ek wil vir jou wys, ek het 'n plan en 'n doel vir jou lewe, ek wil vir jou wys, jy's my kind, en ek wil vir jou wys, jy's geroep, en ek wil vir jou wys, al dink jy nie so nie, al het jy die grootste fout van jou lewe gemaak, ek gaan jou gebruik. Kan ek dit vandag sê, of jy nou so voel en of jy nie so voel nie, ek het 'n plan en 'n doel met jou lewe. I've got a plan for your life. Hy wys nie net herstel nie, maar hy wys ek bekragtig jou. Ek gee jou krag. En jy gaan dit beleef, jy gaan jou roeping beleef, jy gaan daarin staan. Ek gaan jou gebruik. Maar Jesus kom wys hom wel, moenie jou pad en jou roeping met ander vergelyk of opweeg nie. Dit gebeur by Jesus. You can be in God's presence and you can be distracted. Jy kan die Here dien en jy kan in sy teenwoordigheid staan and you can be distracted. You can have a calling on your life. Jy kan 'n roeping op jou lewe hê. Jy kan die krag van God beleef en jou aandag kan afgetrek word deur een dingetjie. Mikkie, druk vir ons asseblief daar. Ag, pastoor, hou nou net op met dit. Pastoor was weer op radiostasie vanoggend. Vir al die ander manne vergewe my, ek wou tot met 'n kortbroek vanmôre preek. Maar jy sien, ek het 'n nek waarmee ek getroud is. En die nek het gesê, daar's nie 'n manier nie. Die trek vir jou langbroek aan. En ek is nog steeds lief vir daai nek. Maar sien nie hoe vinnig kan dit gebeur? Hoe vinnig ons vergelyk, opweeg en hoe ons aandag weggeneem word. En Jesus sê vir hom, weet jy wat? Jy is uniek, jou roeping is uniek. Ek wil hê jy moet fokus op jou uniekheid en die gehoorsaamheid aan my. Ek wil hê jy moet my volg en dien. Ek weet nie of jy van die man gehoor het wat gery het in die nag, is pikgietnag donker, en hy sit sy hoofligte aan en Jesus Chevron bord voor hom.
terwyl hy aangejaag kom, en toe hy dog, wel, ek gaan nie in hierdie trok vasren nie, en hy sit sy flikker aan, en hy gaan oor in die ander baan, en toe hy verby die Chevron bord gaan, toe sê hy in die Mielielande. Toe is dit nooit 'n trok nie. Toe is die bord wat sê, hier's lande. En hy is daar die lande in. Weet jy wat, baie van ons staan in lande, omdat ons nie aandag gee nie. We're distracted. Vanmôre sê vir my pastoor, maar dit gaan nie oor maar nie. Ons moet na 'n paar goed kyk. En wat is daardie goed? Punt nommer 1, weet jy wat kon moontlik gebeur het? Petrus was nuuskierig. Die agtergekom hoe nuuskierig kan die kerk raak. Nee, prys die Here, pastoor Alwyn, dit gebeur nie in Fontein van Lewende Water nie. Ons is nie nuuskierig nie. Nuuskierigheid wat ons fokus vat. Ons geneigtheid om te vergelyk. En terwyl ek hierdie week sit en weet jy wat, ek werk hierdie preek self uit, en ek sit en ek sê, as die Here met my praat, en dit wat die Here vir my kom wys, dan sê ek, Eina, Here, is daar nie miskien iets anderste nie? Spreek oor die liefde, wat alles glo, hoop, bedek en verdra. Maar dis daaruit wat hierdie goed kom, wat die Here my en jou kom waarsku. Eerder laat hy met my praat en my waarsku, as wat die Here my los en ek gaan verlore. Vergelyk. Miskien kan nie vir my sê, dis uit besorgdheid, pastoor, ek gee net om, maar ek wil vir u ook sê, weet jy wat, Satan kan dit baie keer gebruik vanuit jaloesie. Ek is jaloers op my broer se bediening. Ek is jaloers op wat hy doen. Ek is jaloers op sy toekomsplanne. Ek is jaloers op wat hy bereik het. En weet jy wat gebeur? Moenie na hom kyk nie. Moenie jaloers wees nie. Wat sê die Here vir hom? Hy sê, ek het jou geroep. Jy het 'n spesifieke roeping. Jy het 'n spesifieke doel. Ek wil hê jy moet daarin lewe. There's only one of you. And I, the God of heaven and earth, created you. Stand in what I created you for. Pastore, mag ek dit met die grootste respek teenoor ons raad, teenoor ons pastore, teenoor die orkes, teenoor almal vanmôre in hierdie kerk sê, kom ons kom verby hierdie goed. Kom ons kry klaar daarmee. Kom ons handel dit af. Want Jesus maak toe 'n uitspraak. En weet jy wat sê hy? Hy maak dit by Petrus, hy sê, weet jy wat? Hierdie geliefde disipel, weet jy wat? Miskien gaan hy nie eens doodgaan nie. Ek sê dit nou in eie woorde. Hy sal dalk nie sterf nie, weet, totdat ek terugkom. En wat gebeur? Wat het die woord gesê? Wie van die kan vir my gou kwoteer? Moenie bekommerd wees nie, ek kan dit ook nie onthou nie. Hoor wat sê hy? En Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Die Here sê dit vir hom. Luister wat sê hy. Hierdie woord het toe onder die broers uitgegaan, die rapport. En die rapport het versprei. Eina, pastoor. Eina, hierdie woord was nie 'n goddelike woord nie. Kom ons gee my naam, kinderstories. Nou like ons pastoor Edmund nie meer nie. Maar nou trap hy vanmôre tone blou. Dit het uitgegaan dat daardie disipel nie sou sterwe nie. En Jesus het nie vir hom gesê dat hy nie sou sterwe nie.
Maar hier kom dit en dis 'n hipotetiese, dit was net 'n idee. 'n Hipotetiese woord. Die Here sê vir hom, dink hieroor. As ek wil en ek is God, dan sal ek dit doen. En hy sê dit hier. As ek wil hê dat hy bly totdat ek kom. As God wil hê, jy moet in jou roeping, jou doel uitleef wat hy vir jou gegee het, gaan hy dit doen. Ongeag hoe ek daaroor voel. God will do what he wants to do. En Jesus sê, dis 'n voorstelling. Moenie net gerugte aandra en verwarring aanwakker nie. Kan ek vir die kerk sê, kom ons kom op die punt wat ons die Here dien. If you don't know what to do, pray. If you do not know what to say, pray. As jy nie weet hoe om 'n saak te hanteer nie, bid. Because through prayer, God changes circumstances. Want vers 24, sy getuienis is waar. Johannes se getuienis was reg. Maar weet jy wat? So deel die Here met elkeen van hulle, hoe hulle sou sterf, hoe hulle God sou verheerlik. Dink gou vir my, vir 'n oomblik, hoe dink jy wil God hê jy hom moet verheerlik? Deur te preek soos pastoor Edmund? Nee. Weet jy wat Jesus weet? Wat hy in jou en deur jou lewe wil doen. Pastoor Alwyn, daar's 'n unieke pad wat hy vir jou uitgelê het. Vir jou en Don 'n goddelike pad. Weet jy wat wil ek vanmôre vir hierdie gemeente sê? Ek gaan voor God staan en verantwoording doen as daar jaloesie oor hulle pad was. Van my af. Because God called you for that road, vir daai pad. Hy het jou daai salwing gegee om daai pad te bewandel, daai pad te stap en vir hom te doen wat hy julle voorgeroep het. Net so vir my en my vrou en my seun. Net so vir elkeen wat vanmôre in hierdie kerk sit. En ek wil vir jou sê, daai talent wat jy ontvang het, gaan jy voor God staan en God gaan sê, sit hom hier neer. Kom ons bekyk dit vanuit 'n ander hoek uit, my kind. Ek kyk nie na dit vanuit veroordeling nie, want dis hoekom ek vir jou kom sterf het aan die kruis van Golgotha, dat jy kan vry wees. Wat het jy daarmee gemaak? O, Here, ek weet, jy is 'n almagtige God, daarom het ek dit begrawe. Wat? God het jou sy salwing gegee om dit uit te voer. En weet jy wat sê die woord? Daar's op sy salwing oor jou lewe. Wie is ek? Dis hoekom die woord sê. Die oordeel waarmee jy oordeel, sal jy geoordeel word. Maar we are so distracted about what happens next door. We are so distracted of what's happening in church. What happens with my fellow brothers? Ek is so, my aandag is so afgetrek oor wat ander kerke selfs doen. Terwyl die Here sê, jou roeping is uniek, jou taak is uniek, jou omgewing is uniek, gaan sit en laat ek jou lei deur my gees, dat jy kan sien wat jy moet doen. Moenie jou geestelike reis met 'n ander sin vergelyk nie. Want weet jy wat, vergelyking kan fataal wees. Want jy gaan jou doel mis. Jy gaan jou doel mis. Wie wil sy doel mis?
Ag, kom nou. Can be fatal. Kom aan, wees eerlik man, wie wil sy doel mis? Ons 'n lekker ding, hè, Pastoor Alwyn? Jou doel te mis. Jy kan perspektief verloor en nie doen wat God jou voorgeroep het. Wat sê die Here vir hulle? Volg my. Volg my. Volg my. Volg my. Mikkie, volg my. Nie pastoor, nie die Here. Volg, is jy bereid om alles af te lê? Is jy bereid om jou roeping op te neem? Is jy bereid om die salwing te vat wat ek jou gee? Sodat jy my kan volg. Volg my. Follow me. Follow me. Oh Lord, you know, ek was so seer gemaak al in die kerk en dan noem ons dit baie keer wysheid. Ek weet hoe om my afstand te hou. God het nooit gesê hou julle afstand nie. Hy het gesê volg my. Follow me. I've got a special anointing for you. Stand in your anointing. Stand in my presence and do what I called you to do. Is dit moontlik? For sure. I already gave it to you. Volharding is wat jy nodig het, Hebreërs 10 vers 36, om die wil van God te doen. Dit beteken, jy moet fokus en ongehoorsaam lewe en dien. Ongeag wat met 'n ander gebeur. Want weet jy wat sê die woord vir ons in vers 24, en ek gaan dit vir u lees, en ek sluit af daarmee. Hoor wat sê hy hierso. Dis daardie disipel wat van hierdie dinge getuig, en hierdie dinge geskryf het, en ons weet dat sy getuienis waar is. Gaan God eendag vir jou sê, dis daai disipel. Dis hierdie disipel. Sy woord is waar. Wat hy getuig het en wat hy geskryf het, is waar. As jy voor God staan of gaan Here vir jou sê, gaan weg van my af. Ek weet nie of ek daai woorde sal kan hanteer nie, pastoor Alwyn. If the King of Kings, God, the Lord of Lords, the God of heaven and earth, creator of all things, hy wat alles in stand hou, hy wat die begin en die volleinder is van jou geloof, hy wat jou asem gegee het, hy wat jou gevoed het, hy wat jou versterk het, hy wat jou geseën het, as hy sê, gaan weg van my af. Of gaan hy vir jou sê, my kind, dit wat jy getuig het en dit wat jy geskryf het, is waar. Is waar. Neem kennis daarvan, kinders van die Here. Maar ons aandag is afgetrek. Ons aandag is geskuif. Ons fokus op alles wat rondom ons gebeur. Omstandighede, mense. In plaas van dat ons sê, Here, help ons. Want onthou, ek sluit af met hierdie woorde, distraction have the potential to get us off track. It's got the potential to get us off track. But also Scripture give us a role model to emulate. Weet julle wat beteken emulate? To mirror, to copy, to mimic, or to echo. That's what Scripture is doing. That's what the presence of God is doing. En jy wonder vandag, nou, pastoor, help my. Vanaand gaan ek met u praat oor how do we get into Scripture that is a role model to emulate.
And I'm going to talk about be single-minded. Be obedient. Be accountable. And be consistent. As ons daai goed kan begin toepas. Want jy sien, dis baie meer as net dit wat ons verklaar. Dit gaan oor hoe ver is jou gedagtes al afgelei. Jy val en jy maak foute en dit pla jou nie eens meer nie. Weet jy wat sê 'n kind van die Here nou die dag vir my? Hy sê, pastoor, ek sit en ek ontmoet met die Here in die stilte van my binnekamer. Ek sê, prys die Here, daar's nog mense wat binnekamer sit. Hy sê, wie wat sê die Heilige Gees vir my? Ek sê, nee. Dis geweldige woorde. Dis nogal 'n diep kind van die Here. Sy woorde aan my is, stop flirting with sin. Ek word ijskoud. You're not into sin all the time, but you are flirting with it. Wie wat speel met die duiwel en die duiwel gaan met jou speel. Kerk van die Here. Kies waar jy wil wees. As jy wil heilig lewe, leef heilig. Get the distractions out of the way. Get sin out of the way. Hou op om jaloers te wees oor wat my boetie en my sussie doen. Weet jy wat, gaan sit vir 'n oomblik stil. En sê, Here het my geroep om iets te doen. Help my dat ek dit sal doen. En sal doen met oorgawe. Want Vader, ek weet jy het klare pastoor Alwyn en Dawn. Vader, ek weet jy het klare pastoor Edmund en Lenuska. Waar pas ek in? Ek sluit af. My vrou gaan my trappie na. Maar toe maar. Jy weet waar jy met God staan. You know how distracted you are. Jy weet hoe afgelei jy al is. Ek het net vanmôre 'n boodskap kom aflewer, dis al. Maar hierdie week ek het 'n oomblikke gehad wat ek gesê het, eina Here, sjoe Here, vergewe my Here. Soveel so dat ek myself in die oggende kry, as ek stil word en sê ek, Here, sorry. Ek het dit onder 'n vaandel van heiligheid gedoen. Gaan nie oor die vaandel wat jy dra nie, dit gaan oor jou hart wat reg moet wees. 'n Vaandel wat jy mee gaan loop, the banner, I'm not going to let you into heaven. It's those that has got a pure heart and that is doing the will of God. En al gebeur wat, al preek die pastoor met 'n hoedjie en 'n donker bril. Al is daar rook in die kerk, al is jy ontstel vanmôre, Mikkie, jy's baie, jy druk hom net so vinnig. Al is daar wat gebeur, hou fokus op dinge, hou fokus op mense, hou jou fokus op die Here, dien jy my, sê die Here. Weet jy wat beteken dien? Dis 'n totale ander preek, pastoor Alwyn, jy kan daai ene dalk gryp. Wat beteken, en hy het al daaroor gepraat, maar wat beteken dit om regte God te dien? Wat het die Here gaan hoop? Weet jy wat dit is? Deel van reinheid, deel van 'n egte en suiwer hart, dis deel van God se salwing, en dis deel dat jy 'n ambassadeur is. Nie net die pastoor en die voorsangers nie. You. I'm doing my part, I'm serving you, I'm walking for you.
Staan saam met my. Vra dat die orkes na vorentoe gaan kom. Ek het vir u 'n paar goed gegee om oor te dink. Weet jy wat gaan dink daaroor gaan bepeins dit? Gaan lees die woord in Johannes weer. En skryf tot neer. Waar is jou aandag afgelei? Where did I get distracted? Am I still on the road that God prepared for me? Am I doing what He called me to do? As jy nie kan ja antwoord nie, wil ek vir jou sê, praat met iemand, bel pastoor Alwyn, bel my, bel van ons leiers. Sê pastoor, ons moet gesels. Moet gesels. Want weet jy, die lyn is so fyn tussen die, of kan ek sê, die area tussen die breë en die smalweg. So fyn. Waar is ek besig om te loop? Kom ons maak ons oë toe. Here, ons het U so nodig. We need You. Daar's 'n begeerte in ons na U, Here. Om die pad te stap wat U vir ons uitgelê het. Om te loop in die salwing wat U oor ons uitgestort het. Here, op te hou rond kyk soos wat Petrus gedoen het. Ons kan nie sê hoekom nie, Here, of hy besorgd was of wat nie, daar kon miskien jaloesie ook gewees het. Hoekom of wat het U beplan vir sy toekoms teenoor myne? En Here, terwyl ons dan ons aandag afgelei word, kan dit fataal vir ons wees. Want ons kan die pad wat U uitgelê het dalk afgaan. Afdwaal, ons kan U doel vir ons lewens mis. Help ons, Here, dat ons nie na links of na regs sommer net sal afwyk of sal kyk nie, maar dat ons fokus op U sal hou. Soos U gesê het, volg my, dit beteken om goed neer te lê en om in te stap in dit wat ek jou voorgeroep het. Here, help ons dat dit vanmôre sal gebeur. Dat ons dit wat nie van U af is nie sal aflê. Maar ook dat ons sal sê, Here, hier is ek meld aan om te stap en te beweeg in dit wat U my voorgeroep het, onder die salwing wat U oor my uitstort, in U heerlikheid en in U krag, Here. Die kraggees, Heilige Gees. Ek dank U vanmôre, Heilige Gees, dat U in ons harte werk en dat U hierdie woord weer helder maak vir ons. Ons laat dink daaroor. Here, want ek wil nie met 'n talent opdaag wat ek begrawe het nie. Here, help ons. Here Jesus, help ons. That we will do what we were called to do. Asseblief, Here. Dankie, Heilige Gees, dat U kom werk. Ons wys en ons herinner. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kom ons sing hierdie lied weer wat julle gespeel het, asseblief.